kankerer. Bring die geriewe van jou huis naar die kampterrein. Nou ja, die gewag is voorbij. Vanavond kondig ons 2021 se Kwela feite en geite wenner aan. Soos altyd het die natuur geen tekort aan interessanthede gehad nie. Video's is gemaakt en ingestuur en julle by die huis kom vir die gewildste video stem. Ek wil tog net sê daar kom so gereeld mense na my toe wat sê hoekom het die of die video nie gewen nie. Sommiges is sommer vies vir my. So ek wil net beklemtoon, julle by die huis het gestem en daar was baie stemme. Ek het niks daarmee te doen gehad nie. Die finaliste het dit uitgespook en nou gaan ons uitvind wie julle gedinke die groot prysie agter my verdien. Natuurlik is kankeres 'n gewilde, luukse, maar geharde commander kampeerwa op die spel. Daar was natuurlik ook 40 paar veldskoen vellies op die spel vir julle wat gestem het. Baie geluk aan elke gelukkige SMS'er wat 'n paar vellies losgeslaan het. Julle veldskoene is op pad en al 40 se name sal aan die einde van die program op die skerm verskyn. Nou voor ons die groot aankondiging maak. Kom ons kyk gou vinnig weer na die 5 finaliste wat dit uitgespook het om die groot prys. En daar sien hy 2 jong jagluipers speel met 'n olifantbal. 'n Erdvark helder oordag. Gaan nie ophou tot hy vir taal omdop en hom probeer opvreet nie. 'n Klein kameelperkie en baie groot olifante. 'n Swart kwasmuishond. En nou het ons genoeg gewag. Die wenner vir Kwela se feite en geite kompetisie 2021 is Billy van Rensburg met sy video Slang. Billy, dis daarom 'n Billy van 'n prys. 'n Baie groot prys, Hannes, baie groot. Het jy dit verwag? Nee. Nou voor ons verder gesels, kom ons kyk geweer na die wen video. Op pad na die Kgalagadi stop Billy van Rensburg en neem hierdie merkwaardige video af. 'n Swart kwasmuishond is besig om 'n kobra, lyk my na 'n Kaapse kobra, te takel. Nou, dit lyk heeltemal absurd, want hierdie slang is dodelik giftig. Maar, natuurlik, muishond se kind is baie, baie vinnig op die voete. Hoekom sou hy homself blootstel of sy aan 'n dodelike prooi? Die antwoord is eenvoudig. As jy hom kan doodkry, hoef jy vir dae nie tevrede nie. Hierdie is hoë kwaliteit vleis. En natuurlik ook in die Kgalagadi het hierdie vleis baie hoë watervlakke. En dit is hoe hierdie muishonde kan oorleef. En as jy kansen vat, maar jy kry dit reg, is dit soos die boerpot wen. Wil jy vertel ons gou eers, julle was op pad ergens heen toe jy hierdie video afgeneem het? Anders, ons was op pad, ons was laaste dag in die Kgalagadi gewees. En ons het al die diere gesien behalwe 'n luiperd. En ek het al die foto's gesien van die luiperd waar hy 'n bok vang en aan die grot toe vat. En dis hulle vir ons, van hierdie watergat af, 3.2 km stop jy, links is 2 bome, in die middel van die 2 bome is die grot. En ons het daar gedraai, Ansie sit achter, ek sit voor, en ek sien die mongoose hardloop daar rond, en ek het my voertuig aangeskakel om te ry, want ons het hek toe gaan. En sê ek vir haar slang. Toe staan hy Kaapse kobra so op sy kop. Die derde foto wat ek neem van my kamera, dit sê my memory card full. So stek ek my kamera neer, gebruik ek my selfoon. Toe neem ek my selfoon af, maar nou is ook nieuwsgierig, nou kyk jy hier, dan kyk jy daar, dan kyk jy daar waar, dan kry ek weer die slang. Ja. En 'n uur en 'n half, toe is die slang dood. So het jy hom so lank afgeneem? Ja. En was jy nie, hoe ver was jy van die slang af gewees? Omtrent 10 meter. Maar dis mos 'n giftige ding daai of wat? Dit is, hulle sê jy het die giftigste slang in die wêreld, nee, maar so jy het jou lewe gewaag vir Kwela. Vir Kwela en vir die en vir die kommande. Maar jy sê jy kamp nie gereeld nie, maar nou gaan jy aan mekaar kamp. Ek was nou Junie maand vir die eerste keer in my hele lewe gekamp saam met my vriend Piet Prinsloo. Ja. En nou ou, die eerste bos waar kampe wat daar was met die dak, die stomp slaap bo. En Piet het vir sy vrou Wilna gesê hy weet nie of Billy dit gaan maak nie. En toe die eerste aand reën dit nog by Bergendal. Ja. En vorige oggend sê Piet net reg, nou het jy kampmaat, nou gaan ons kamp. Maar nou gaan julle in styl kamp. Nou gaan ons in styl kamp. Definitief. Slaag geboek vir die jaar vooruit volgende jaar. Ja. Ons gaan net kamp.
Nou kijk, is nou jij en Piet en zijn vriendin Wilna en jouw vriendin. Ja, sy vrou en mijn vriendin. En jouw vriendin. En dan gaan ek en Horst ook samen. Ja, ek kan samen gaan. Kan ons ook maar partners samen. Ja, ek het gesê, daar is 4 slaapkamers, 4 beddens. Voor 4 mensen kan dat slapen. Ja, ek en jij slaap binnen, hulle kan buiten slaap. Hulle kan buiten slaap. Nogmaals, baie. Baie dankie. En ek sê, baie dankie vir Kwela, baie dankie vir Commander. Dankie, oom. En ja, namens Kwela ook weer vir julle baie dankie. Geen probleem. Lekker julle kom kuier het.